26 September. Ons moet na die uiteindes van die aarde gaan. Ons is die lig van die wêreld. Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Matteus 5 vers 14. Ons sal ons plig eers onderskei en waardeer, wanneer ons dit in die lig sien wat uit die lewe van Christus straal. Soos die son wat in die ooste opkom en na die weste oorgaan en die wêreld met sy lig vul, so sal die ware volgeling van Christus die lig van die wêreld wees. Hy sal die wêreld soos 'n helder skynende lig ingaan, sodat diegene wat in duisternis verkeer, verlig en verwarm kan word deur die lig wat uit hom straal. Christus sê van sy volgelinge: "Julle is die lig van die wêreld." Wie nie hoopvol werk nie, vertoef onder 'n wolk van twyfel. Die vyand is nog nie dood nie, en hoe nader ons aan die einde van die wêreld se geskiedenis kom, hoe wakkerder sal die pogings van die Satan se verteenwoordigers wees om siele onder 'n wolk van twyfel te hou, sodat die lig van die hemel nie in woorde en dade uitgedruk sal word om hoop en geluk en moed vir ander te bring nie. Die wêreld is vol gejaag en teleurstelling. Hierdie woorde word aan u gerig. Laat julle lig so skyn vir mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Die woorde wat uit 'n rein hart ten gunste van die waarheid gespreek word, met die oortuiging wat spruit uit die besit van 'n vaste doel en 'n blymoedige hoop, sal die engele bly maak. Die Here wil hê dat ons geestelik moet wees, sodat ons die uitwerking van sy planne in ons lewens kan sien. Ons moet medewerkers van God wees in die voltooiing van die werk wat hy gedaan wil hê. Waar ons ook al is, moet ons lig weerkaats. As die genade van Christus in die woorde en werke van die gelowiges uitgedruk word, sal lig na diegene uitstraal wat in duisternis verkeer. Want terwyl die lippe spreek van die lof van God, sal die hande milddadig uitgestrek word om sterwendes te help te snel.